Welkom by die Weersentrum. Kom ons begin met hierdie uitsonderlike satellietbeeld agter my, waar jy eerstens kan sien daar's 'n koue front wat nader beweeg aan die Wes-Kaap. Ons het steeds hierdie band reën en donderbuie wat strek vanaf Namibië oor groot gedeeltes van die Noord-Kaap, die Kalahari en die Karoo. En dan kan jy nie sikloon Batsiraai miskyk in die Indiese Oseaan nie, wat verwoesting saai in Mauritius en La Réunion en stadig weswaarts beweeg nader aan Madagaskar. Die sikloon is geen bedreiging vir Suid-Afrika donderdag en die komende naweek nie, so kom ons kyk na jou volledige weervoorspelling. Donderdag gaan daai band reën en donderbuie stadig ooswaarts beweeg oor Suid-Afrika. Ons het ook daai koue front wat beweeg oor die suidweste, maar hy sal vinnig verswak en net ligte reënbuie bring vir die kusgebiede, die moederstad, omliggende gebiede en die Oeverberg. 'N 60 tot 80% kans vir reën en donderbuie strek nou oor Noordwes die Vrystaat en die noordelike asook die oostelike dele van die Oos-Kaap en dit is in daai omgewing waar die Suid-Afrikaanse Weerdiens 'n vlak 4 waarskuwing uitgereik het vir die moontlikheid van hewige donderbuie en 'n vlak 2 waarskuwing vir die moontlikheid van swaar reën in dele van Noordwes en die Vrystaat. Dis bewolk oor die westelike dele van Suid-Afrika en 'n noordweste wind gaan donderdag waai voor die koufront. Later gaan hy oor die kusgebiede beweeg en net ligte reën bring vir die Weskus, dele van die Skiereiland, Boland en Oeverberg. Temperature so in die hoë 20s vir die oostelike dele van die Wes-Kaap, later 25 in Beaufort Wes. 'N suidweste wind waai alangs die kus. Dis gedeeltelik bewolk met 'n kans van ligte reën tussen Pietermaritzburg en Gqeberha. Dan raak dit bewolk en veral stormagtig oor die noordelike en oostelike dele van die Oos-Kaap. Dit is presies daar waar die Suid-Afrikaanse Weerdiens die vlak 4 waarskuwing uitgereik het vir die moontlikheid van hewige donderstorms. Van die donderbuie sal ook oor die wilde kus beweeg en later die westelike dele van KwaZulu-Natal bereik na 'n baie warm en bedompige dag met 38 in Richards Bay. Dit gaan 'n meestal sonskyn en droë dag wees vir Mpumalanga met maksimum temperature in die hoë 20s vir die hoofveld en bo 30 grade in die laafveld. 'N sonskyn droë donderdag lê voor vir Limpopo met maksimum temperature wat ook bo 30 grade styg. Dis net droog in die verre oostelike dele van Noordwes, maar vanaf vroeg gaan 'n band reën en donderbuie vanaf die weste stadig ooswaarts versprei oor die provinsie. Oggend reënbuie oor die verre oostelike dele van in die Noord-Kaap, die reën klaar op vanaf die weste, dit raak gedeeltelik bewolk met temperature in die middel 20s. En dan gaan dit 'n bewolkte en stormagtige donderdag wees vir dele van die Vrystaat. Die band donderbuie strek oor die westelike binneland en sal stadig ooswaarts beweeg donderdag. Dit gaan 'n baie warm dag wees in Gauteng met 30 in Pretoria, sonskyn toestande en 'n skraalkans op donderbuie opsteek teen donderdag aand. En dan in ons buurland gaan 'n dik band mis beweeg oor die kusgebiede, maar dit is 'n sonskyn dag in Walvisbaai en daar is steeds 'n kans van donderbuie plek oor die oostelike en noordoostelike dele. Vrydag gaan die storm weer beweeg oor groot gedeeltes van Noordwes, veral Gauteng bereik dele van Mpumalanga en KwaZulu-Natal. En dan tydens die naweek gaan dit sonnig, droog en baie warm wees in die weste met 32 in die moederstad, maar die teenoorgestelde in die ooste waar dit meestal bewolk en koeler sal wees met reënbuie aan en af en net 21 in Johannesburg. Dis al van my af, onweer of mooi weer, geniet jou dag.